Hallo. Hallo julle, ek is Joshua Narireen en dis John. Gerard. Hani. Raziella. En ons is vreeslik opgewonde want ons weet Tix Camerata sing vanavond een van my liedjies se verwerkings op waar sit jy sing op kyk net? Net kyk net. Kyk net. En ek wil maar net sê dat ek in my band, ek dink julle ouens ook neem. Ja. Ons staan nog ons agter Tix Camerata. Doen. Ek dink nie daar's iemand anders wat dit sou kan doen soos julle nie. So, begin reën hoor as julle wonder. Ek is trots. Dis na die reën. En dit reën nou so lekker sing julle. Lekker sing. Bye.